Goeiedag mense, ek wil gou vinnig iets deel. Hierdie is nie vir die liggeraakte mense nie. Hierdie is vir mense wat werklik Here wil dien. Gaan gou luister. Ek deel vanmôre met een van my kinders en hulle dra hemp en sy vra vir my, is dit reg? Is die hemp reg met tekens en goed waarop is? Eerstens is my vraag, hoekom wonder jy? En ek kyk aan haar, ek sê, as jy reg om die antwoord te kry, gaan ek jou kan antwoord? En sy sê, ja, asseblief, ek moet vir haar sê. En ek wys vir haar dat in die mooi hemp versteek hulle is daar 'n okkultiese teken en in hom is 'n ander okkultiese teken en is goed wat sterk geeste op mense se lewens plaas. En weet jy, terwyl ek so kyk na dit, sê die ander een, "Wee, maar dis mooi, maar dit lyk dan so mooi." En ek sê, ja, maar dis die probleem. Ons het begin om kompromie aan te gaan met die wêreld. Hoe kan jy wil begin dink dat 'n okkultiese teken, wat daar is om jou te vernietig, wat daar is om jou verhouding en jou huwelik en alles te vernietig, is maar net mooi. Ek wil vir jou sê, ek dink dis tyd dat ons moet kom by wat reg is en ons moet sê, ons gaan nie aanvaar dinge wat verkeerd is nie. Jy kan nie sê dit is sommer nou reg omdat dit vir jou mooi is nie. Mama, jy dink is mooi, dan dink sê jou dogter kan maar hierdie of daai dra. Gaan doen bietjie huiswerk. Nou vra ek, ek gaan nou 'n erge stelling maak en ja, party ons gaan hulle nou wip vir my. Is jouself dom te sê, okay, maar ek kan maar oreer, my vrou is immers mooi. Sy het 'n mooi persoonlikheid. Nee. Nee, ek is getroud, ek kan nie dit doen nie. Selfs nee, die man is 'n goeie man, sy hart is goed en ag, hy was baie leen en. Nee, nee, dit werk nie so nie. Ons gaan nie kompromie aan met die wêreld nie. Ons bly by wat reg is. Maar ons het in 'n tyd gekom, die kerk staan vir niks meer nie. En onthou, hy wat staan vir niks, val vir alles. Dis tyd laat ons al moet staan vir wat reg is. Ons kan nie kompromie aangaan en goed kyk wat ons weet is verkeerd nie. Dieselfde laaste tyd se films, hulle vloek ons koning, ons God vloek hulle. Jesus Christus noem hulle net so uit en hulle vloek daarby. Wanneer gaan ons die streep trek, kinders van die Here? Wanneer gaan ons sê genoeg is genoeg? Wanneer gaan ons ophou om die vyand te ondersteun en ryk te maak terwyl ons sogenaamde kinders van die Here is? Dis tyd om die streep te trek. Hoor weer wat ek vir julle sê, hy wat staan vir niks val vir alles. Maar hy wat staan vir wat reg is en sy knie gebuig voor Christus, voor God, die koning van alle konings, sal staan voor vyande en hy sal weet dat God is met jou. Mag hierdie boodskap vir iemand iets beteken. Share hom asseblief. Daar's mense wat dit moet hoor. Ja, en as jy wil wip af voor eet die vis boegie gratis uit, maar ek wil vir julle sê, staan vir wat reg is.